Dat is die man wat in die bres staan, wat dag vir dag na sy werkplek gaan en kyk hoe swaar hy werk en daar 'n inkomste gaan verdien, net vir my. Om sou brood en botter vir sy gesin om te sien. Ramkat wat na werk, na sy huis toe snel, vir sy liefde wat staan en wag vir hom, om sy vrou te gaan optel, om saam in die stofpad te loop hand aan hand, om sy liefde koester aan sy bors vat en sê haar hart is myne, omdat ek hom gesteel het. Want hy is haar liefde en haar enigste, hy beskerm haar teen gevaar, maak nie saak wat die lewe is nie, sy arms hou hulle by mekaar. Hy sal vir haar gevaar beteken dit oorwin, en ook sy lewe vir haar gee, want die liefde vir mekaar sal die self nie kan verstaan. Hy hou moed, hy hou uit, hy hou aan, en Ramkat bewus dat liefde vir almal kan bestaan, staan, staan. Wanneer het kom by sy liefde en geluk, sal hy volhou waarmee hy begin. Wie's die Ramkat wat sy vrou bemin, wat besluit en optrede besin? En sy woord is sy belofte wat vaststaan ten alle koste. Die Ramkat staan gewillig in die bres, of hy nog jonk is of alreeds grys is, vir 'n volk vorm hy die fondament, sommer op die stene en sement. Want hy is haar liefde en haar enigste, hy beskerm haar teen gevaar, maak nie saak wat die lewe is nie, sy arms hou hulle by mekaar. Hy sal vir haar gevaar beteken dit oorwin, en ook sy lewe vir haar gee, want die liefde vir mekaar sal die self nie kan verstaan. Hy hou moed, hy hou uit, hy hou uit, omdat aan, en Ramkat bewus dat liefde vir almal kan bestaan, staan. Vir my so 'n merkwaardige man, waar die hele tyd reg staan, hy is paraat. Ten spyte van aanslag teen hom, staan hy sterk en gaan dit ook oorkom. Gee my so 'n merkwaardige man, 'n man met sy Godgegewe plan, om aan 'n beter toekoms te bou en ons lewensstandaard in stand te hou. Want hy is haar liefde en haar enigste, want hy is haar liefde in mekaar wat dan hou.